My naam is Wesley Smit en ons is deel van die Johan Klaasen boerderygroep en ons is 'n besproeiingseenheid in die Bothaville distrik. Ons is hoofsaaklik 5 gewasse. Ons het wel 'n 5de in die jaar ingebring, soja, so wintergewasse is koring en dan aan die canolas en dan in somergewasse is die aartappels, sojas en dan mielies. Druppelgrootte boerdery probeer jy mos na natuur dupliseer en dis die naaste wat jy aan 'n reendruppel kom is met 'n IWAP en 'n goeie regulator. So dis vir ons voldoende. Wind affekteer hom baie min en dis hoekom ons hom gekies het. Hy boots 'n druppel die beste na vir ons. Insetgewys op die spulpunte dink ek nie regtig daar's 'n groot verskil nie. Waar ons wel met die toevoeging van die reintjies het ons gevra vir laer inlaatdrukke, waar dan nou uiteraard die pomp die hart van die plaas sy energiebehoefte verminder en daar is 'n besparing op energie omdat jou inlaatdrukke laer kan wees om die behoefte van die gewas te kan bedien. Energiegewys kan jy wegkom met 'n laer inlaatdruk en wat dan nou vir jou 'n laer kragrekening kan gee. Van die eerste aankope van die reintjie is dit regtig net 'n fees gewees om met reintjie te werk. As daar 'n uitdaging was, was daar altyd 'n oplossing. Nooit was ek in die donker gelaat nie en ek het dit voorheen genoem, dit voel hulle het familiewaardes en dieselfde waar vir ons staan op die boerdery en dit pas baie mooi in ons praktyk in. Die reintjiespan kan beplan. Ou Anton daar by die fabriek is 'n deeglike man en die manne onder hom wat hom ondersteun. So van beplan tot opsit het ons regtig net fees gehad. Die manne kom aan hier met 'n plan en hulle doen hulle ding, hulle weet presies wat moet gebeur. Hulle sit jou op gemak, hulle voel nie jy moet nou die hele plaas kom tot 'n stilstand, maar daar word nou 'n konstruksie opgesit hè. Hulle weet wat om te doen en hulle sit hulle ding op en hulle lewer op jou aan. Ons installasieproses vlot. Hulle kom aan met die spulpunte, hulle laai hom af, hulle pak hom uit. Van uitpak tot waar 'n spulpunt staan is minder as 'n dag. So die manne se plan is regtig agter mekaar. Jy kan sien daar's deeglike beplanning. Die eerste 3 het baie glad verloop. Een het klein probleempie gehad. Ek het vir Reintjie gebel, vir Patrick en vertel van die probleem. Bietjie gesukkel met sproeiers wat nie wou gesproei het nie. En Patrick het sê los dit in my hande en hy het 'n ou uitgestuur en hy het die probleem kom oplos en ons almal het daarby toe nou geleer daai dag. So bitter gou het professioneel opgetree en baie baie tevrede gewees. Opbrengsgewys, ek het nogal lank gesels ook met van my spanlede. Opbrengsgewys is dit moeilik om op die oomblik te sê. Maar wat ek wel kan sê, omdat dit 'n betroubare masjien is, gaan jou downtime gaan bepaal of jy oesverlies gaan hê. En wat ek kan sien, omdat dit betroubaar is, perk dit tot die minimum. As ek 'n reintjie moet aanbeveel vir enige ou, sal ek vir hulle sê, gemaak dalk 'n draai by reintjie, want hulle maak reeds 'n draai by my.